Ons het almal engele in ons lewens. Mense wat op 'n onverklaarbare manier net eenvoudig opduik of daar is wanneer ons dit die nodigste het. Baie keer is daardie engel of engele mense naby aan jou, jou lewensmaat, vriende wat jou hart ken, 'n omgee kollega. Maar ons Here het ook 'n manier om engele oor sy kinders se pad te stuur wat dalk eenmalig 'n reuse verskil op daardie spesifieke oomblik in jou lewe kan maak. Dink maar. Jy voel die dag af, maar 'n gewone petroljoggie lig jou gemoed op deur sommer net te sê, "Hallo ma'am, how can I help you today?" Hy gooi meer petrol in jou siel as in jou motortank. 'n Kassier glimlag vriendelik en vra hoe dit met jou gaan, toe jy so half geïrriteerd na die lang ry by die betaalpunt kom. Sy het ook 'n lang en moeilike dag gehad, maar sy lig jou op met 'n glimlag. Dis Maandagoggend, jy is nie lus vir die week nie. En dan kom daar 'n WhatsApp deur van jou vriendin wat net vir jou sê dat sy vir jou bid. Jy's haastig op pad en die verkeer is eenvoudig onmoontlik. Jy's geïrriteerd en gefrustreerd. Jy draai jou kop na die bestuurder in die motor langs jou. Hy of sy glimlag eenvoudig gerusstellend en vriendelik. Niks het aan die verkeer verander nie, maar iets aan jou het geskuif. Jy voel ligter. Jy lê in die hospitaal met ondraaglike pyn en ongemak. 'n Verpleegster kom met 'n nat lap, vee dit oor jou voorkop en sê: "Toe maar. Ons sal dit vir jou beter maak. Rus jy nou net." Iemand sien raak wat jy doen en waardeer jou vir wie jy is. Met eerlike positiewe terugvoering stuur hulle vir jou e-pos of gee hulle net vir jou drukkie. Ja, soms is die engele rondom ons. Ek en jy moet hulle dalk net raak sien en waardeer. En dink net wat 'n verskil kan ek en jy maak as ons harte daarop ingestel is om ander se lewens op te lig, om aan ander 'n stuk vreugde uit te deel, ongeag hoe ons voel. Kom ons bid hieroor. O Heilige Here, dankie vir die vele engele wat ongesiens en soms so baie spesifiek my pad gekruis het. Maak my hart sag en sensitief vir ander, Here. Ja, help my ook om daar te wees waar U my nodig het. Te doen, te gee, soos U sou. Amen.